Hallo allemaal, mijn naam is Nanine. Ik denk sommige van jullie zal mij herkennen, maar sommige van jullie gaan zeker weet, glad niet weet wie ze ek nie. Nou, maar ek is Nanine. En, jy wonder ook zeker hoe kom het hierdie Maltanie blomme op haar kop? Wel, ek het besluit, ons is allemaal Godse klein prinse en prinsesies, so die kroon wat ek op my kop graag wil dra, is 'n blomme kroon. So ek het net gedink dit lyk baie mooi. Dit pas by my hemp. So kom nie. So hopelik elke keer gaan julle my sien met hierdie blomme kroon op my kop. Nou maar ek wil julle gaga ietsie vertel. Maar julle mag vir niemand sê nie. Beloof my. Mooi so. Nou maar elke keer wat julle my gaan sien, gaan ek julle geheim van myself vertel. Kan ek julle die eerste geheim vertel van myself? Okay, sst. Ek is baie kielierig. Maar julle mag asseblief niemand vertel nie, okay? Dis ons geheim. Okay. Jy. Okay. Ek gaan gaga my oorloosie te stel. Dan gaan jy gaga na mama of papa toe gaan en vra om julle te help om gaga 'n glasie water, 'n klein koppie tee, koue tee, of 'n glasie melk of 'n glasie sap te kry met 'n koekie of 'n beskuitjie of 'n toebroodjie. En dan kom sit julle weer op die mat waar julle kussings het of 'n kombersie en nou is almal so 'n piknik. En dan maak ons reg vir die res van hierdie storie wat ek julle gaan vertel. Okay, en gaan. Ons begin met die story. Vertel my eers bietjie, hoe was Grace Kids Move en Boardbusters gewees? Het julle dit geniet? Ek is seker julle het. Ek dink dit gaan baie lekker wees elke dag om dit te kan doen. En dit alles by die huis. Wow. Sê my gaga eers voor ons die story lees. Kan julle julle memory verse onthou? Kan julle? Okay, kom ons sê gaga Romeine 8 vers 37 saam op. God is vir ons lief. Daarom wen ons altyd wanneer slegte dinge gebeur. So ons wen altyd wanneer slegte dinge gebeur. Hoe cool is dit nie? Wow. Okay, is julle reg vir die story? Okay, kom ons begin. Okay, so julle sê julle is reg vir die story. Kom ons begin. Hierdie boek se naam is Cowboys kan ook jammer sê. Dink julle dis 'n goeie ding om jammer te sê? Ek dink dit is. Kom ons kyk wat gebeur in hierdie storie. Cowboys moet dapper en sterk wees. Dis mons wat mens verwag. Maar Christian was 'n ander soort cowboy. Tot op 'n sekere dag. Hoe kyk hoe lekker speel hulle. Lyk het of daai seentjie met die blou en bang is en geskrik het. Oeh, jette, kom ons kyk wat hy daag weer, hoekom hy so lyk. Op die Wilde Weste speelgrond kom Christian op sy fiets verby. Lyk het of hy vinnig of stadig ry, wat denk jy? Hy sê, ek sal ry net waar ek wil en ek hou van blits vinnig ry. Jo, kyk net hoe vinnig ry hy. Die ander kinders speel soet met hulle speelgoed. Maar wat doen Christian? Kan jy dit glo? O, jette, wat dink jy het daar gebeur?
toe Christian daar blits vinnig voorbij gereid. Lyk het of hulle seer gekry het. Hy jaag in 'n stofwolk tussen hulle deur en stamp hulle onderste bo. Dit klink nie goed nie. Hy vat die ander se speelgoed sonder om te vra. Cowboy Christian, jou stoute kaland. Dis nie 'n baie mooi ding om te doen nie, om ander maatjies se speelgoed te vat nie. En hy laat los arme Carla se bloedrooi ballon sodat dit bo in 'n boom beland. Ag nee, dit kan nie lekker wees. Carla lyk baie hartseer. Toe sien Christian vir Rebecca, wat verby 'n waterplas stap. En hy dink, ek gaan haar sopnat spat. Wat 'n fantastiese grap. Dink julle dis baie mooi om iemand sopnat te spat? Christian trap vir al wat hy werd is. Maar toe hy amper by die waterplas is, wat dink julle het gebeur? Kom 'n stoute steen verby gejaag en die water spat sploes boop Christian. Kry Christian lyk my van sy eie medisyne. Christian is sopnat en vol modder. Rebecca sê vies, sien jy nou? Dis hoogtyd dat jy voel hoe dit voel as iemand lelik is met jou. Ek het nie geweet, dit voel so goor nie, sê Christian. Ek was net besig om pret te hê. Dadelik gaan hy na al sy maats toe om vir hulle jammer te sê. Kyk hoe mooi sê hy jammer vir hulle. Ek dink dit is 'n baie goeie ding om jammer te sê. Van toe af is Christian heelwat anders. Hy doen alles wat 'n cowboy moet. Hy speel mooi saam met sy maats. Hy is gaaf en gehoorsaam en soet. Kyk hoe lekker speel hy. Sommer gou het Christian hope maats saam met wie hy baljaar en lag. Hulle swaai en speel, hardloop en spring en het hope pret regdeur die dag. Ag, dit lyk baie lekker. So as jy ooit in die Wilde Weste kom en jy stap by 'n speelgrond verby, is die kans baie goed dat jy ons held Christian, die gaafste cowboy in die Weste, daar sal kry. Fluit, fluit, die storie is uit. Baie dankie vir die lekker saamlees julle. Het julle dit geniet? Ek is baie bly. Asseblief onthou om vir ons enige foto's of video's van julle gunsteling boeke te stuur of selfs uit enige toertjies of talente wat julle kan doen. Julle kan dit stuur na gracekids@gracelife.co of julle kan dit WhatsApp na 021-880-0168. Dit sal so lekker wees om te sien wat julle doen en om net te weet wie kyk na ons program. En onthou môre weer in te skakel om weer na die program te kyk. Jesus gee vir ons slim koppe, sterk lyfies en mooie hartjies. Sien julle môre weer. Bye.